Roan en Amber is gereed om Isaac in 'n gevaarlike lokval te lei. Maar gaan hulle plan dalk nie heeltemal hand uitruk nie? Intussen probeer Christine haar besigheid red, terwyl Zander vir Patty met 'n groot verrassing wil oorrompel. Hier is jou skemergrond voorskou vir 17 tot 20 Augustus 2026. Roan kan uiteindelik asemhaal wanneer hy hoor dat Amber haar belofte nagekom het en nie vir Simon as 'n vriend aanlyn aanvaar het nie. Maar dinge neem vinnig 'n gevaarlike wending wanneer Roan en Amber besluit om Isaac in 'n lokval te lei. Dinsdag sit die twee hul plan in werking, maar Lily kry gevoel dat iets nie reg is nie. Teen Woensdag raak Lily paniekerig oor Amber, terwyl Roan al hoe meer bekommerd raak dat die hele Isaac situasie buite beheer kan raak. Nou, voordat ek aangaan, wil ek net graag by julle hoor en ek wil graag hê julle moet in die kommentaar hieronder vir my sê. Wil julle graag hê dat Skemergrond se voorskoue ook op Vrydag opgelaai word? Want tans doen ek dit Maandag, maar as julle wil hê ek moet dit Vrydag ook oplaai, laat weet my gerus in die kommentaar hieronder. Dit sal dan natuurlik seker hier van 5 uur af beskikbaar wees op 'n Vrydag. Maar laat weet my gerus in die kommentaar wat julle dink. En moenie vergeet om te subscribe nie, né? Doen dit sommer nou. Wel, kom ons kyk wat verder gebeur. Intussen probeer Erika en Jasmine om Tilly besig te hou in die dorp. Hulle span kragte saam met 'n plan om haar aandag af te lei. Christine kry ook 'n belangrike sakegeleentheid wat alles kan verander, maar sy moet besef dat sy haar fokus verloor het en begin daarom nuwe planne vir haar maatskappy maak. Is dit nuwe slinkse planne eerder? En terwyl al hierdie drama ontvou, beplan Zander 'n groot verrassing vir Patty. Nou, wat 'n verrassing kan dit wees? 'n Gevaarlike plan teen Isaac, probleme vir Christine en 'n groot verrassing vir Patty. Maak seker jy is ingeteken en kom kuier weer saam vir die volgende Skemergrond voorskou. Tot dan, sien julle weer in die volgende video.